Dis weer daardie tyd van die jaar waar jy jou stikkende elektronika en stikkende elektriese toerusting wat net stof vergaar daar by die huis, na die kerk toe kan bring, sodat ons op 'n verantwoordelike manier daarvan ontslae kan raak. Ons nooi jou uit om dit asseblief kerk toe te bring en buite in die parkeerarea by ons koster se kantoor gaan neersit. Laasweek het ons vir julle baie dankie gesê vir die Poppy projek. Maar die missionale liefdesdiens wil julle almal steeds uitdaag om aan te hou brei, want daar is tog baie kinders by in Ivory Park wat 'n Poppy nodig het. Ons huis se Kersmark vind plaas van 25 tot 28 Oktober hierdie jaar. Maar hulle vra asseblief vir helpende hande, vir vrywillige hande om hulle te kan kom help met enigiets van sekuriteit, opslaan tot en met pannekoekbak. Gaan kyk asseblief in ons afkondigingsblad vir meer inligting en vir wie om te kontak daarvoor. My kollega Dani wonder of ons in 'n geloofssisteem vasgevang geword het nie en ons weg verloor het nie. En daarom wil jy hulle uitnooi om die volgende 2 sonnaande, 6:00, saam met hom te kom reis en te kom nadink hieroor, sodat ons weer ons weg saam met God vorentoe kan vind. Volgende week is ons afsluiting van die 40 dae reeks van nuwe moontlikhede en ons glo dit was vir een en elkeen van julle 'n besonderse tyd gewees. Maar ons wil julle uitnooi om nagmaal saam met ons te kom vier en so ook dan nou hierdie reeks af te sluit. Vir almal wat graag wil aanmeld as 'n lidmaat van hierdie wonderlike gemeente, vernooi ons julle uit om asseblief na die diens ons span hier voor by die liturgiese ruimte kom ontmoet. Vir meer inligting oor afkondigings, gaan kry vir jou gerus 'n afkondigingsblad of besoek ons gemeente se webwerf.